Het is tyd vir volgens krantbesprekings en Tanya de Venter-Byker sluit vanoggend by ons aan. Goeiemôre Tanya. Môre Jennifer, môre Peer. Dame. Ons begin volgens sommer met vrouegeweld en moet ons dit 'n nasionale ramp verklaar. Dit is wat die organisasie of die drukgroep Women for Change graag wil hê. Hulle het 'n petisie opgestel, het reeds 178.939 handtekeninge ingesamel. Hulle voel hierdie moet iets aangedoen word. Dit moet 'n nasionale ramp verklaar word. Persoonlik is ek geneig om my stem by te voeg. As jy na die statistieke kyk, daar word elke dag minstens 11 vroue vermoor in Suid-Afrika. Elke 12 minute word 'n vrou verkragt. Jennifer, die statistieke, 1 uit elke 2 vroue of 1 uit 2 vroue ervaar geslagsgegronde geweld in hulle leeftyd. En Suid-Afrika het al sedert 2022 tussen 9.000 en 12.000 verkrachtings. Onthou, dit is net wat aangemeld word. So hierdie is regtig waar skokkend en hierdie groep Women for Change plaas ook die hele tyd vroue, hulle plaas posters of plakkate van vroue wat vermis is of wat vermoor is. Dit is 'n baie kommerwekkende statistiek en ek dink regtig waar dis tyd dat daar iets daaraan gedoen moet word. President Cyril Ramaphosa het al 'n wetsontwerp onderteken om 'n nasionale raad oor geslagsgebaseerde geweld en vrouemoord te vorm. Is dit net praat? Wat gebeur op voetsoolvlak? Hoekom het ons nog steeds 'n samelewing wat nul respek vir vroue het? Hierdie storie is een van daai stories wat my verskriklik kwaad maak en hartseer maak en alles, want dit is ek kan nie verstaan dat ons in 'n samelewing woon waar elke 12 minute 'n vrou verkragt word nie en 1 uit 2 vrouens in 'n leeftyd ek weet geweld sal ervaar nie. My vraag is en is dieselfde met 16 dae vir aktivisme teen geweld vir vroue en kinders. Dis wonderlik, ewe skielik hou ons toesprake en ons hou die plakate op, maar niks verander ooit nie. En my vraag is, gaan hierdie komitee enigiets eintlik werklik verander? En weer eens, ek gaan terug na as jy al ooit 'n beskermingsbevel moes gekry het, wat baie van hierdie vrouens nie eers kan doen nie, want die omstandighede is te moeilik. As jy al ooit net daai proses moes gedoen het, dan sal jy besef dit is nie so maklik nie. So ons moet kyk na die praktiese prosesse van waar kan ek hulp gaan soek? Hoe werk die proses van 'n beskermingsbevel? Ons kort daai praktiese implementasie van dinge om vir die wêreld vir vrouens makliker te maak, eerder as net nog 'n komitee voel ek. En ek verstaan, ons kort daai komitee maar oor te praat, maar dan soek ek daadwerklike verskil, want dit is dieselfde wat ek voel oor 16 dae vir aktivisme. Absoluut, 100%. En ek meen 'n vrou wat nie gewoon in haar buurt of in haar township kan, veral in haar township, veilig kan loop nie, is skrikwekkend. Ek bly chop stil, want ek verteenwoordig dan nou die ander kant, die aggressorkant van hierdie statistiek nie. Maar jy het ook 2 dogters. En maar ek dink wat meeste mans kan doen is deur net 'n bietjie stil te bly en te luister. Dan gaan ons dalk minder ons stempel afdruk. Laat die vrouens praat, manne. Maskas, luister na hulle. Anyway. Julius Malema, ons het gister hieroor gesels, mag nie na die Verenigde Koninkryk toe gaan nie, want hulle sê hy is onverdraagsaam. Hy sê nee, dis nie so nie. Hulle is eintlik onverdraagsaam om hom nie daar te aanvaar nie. Hy sê hy gaan nie, want hy gaan nie sy revolusionêre oortuigings gaan hy nie laat vaar nie. Ja, ek weet julle het gister ook daar gesels nadat die storie op media of op News24 gebreek het dat sy visum weer afgekeur is. En Brittanje wat ook sê ons gaan waarskynlik weer jou visum afkeur. En dat hulle ongelukkig as gevolg van sy politieke sienings en ook dan die feit sy uitsprake is hulle ongelukkig nie bereid om vir hom 'n visum te gee nie. Hy sê Brittanje en sy bondgenote kan hulle visums hou, ons sal Afrika bou. En hy sê hy gaan nie sy revolusionêre oortuigings verruil vir 'n visum nie. Ja. Ek wonder as Julius Malema ooit ons president sou word, hoe hy handel gaan dryf met die lande reg oor die wêreld. Ja, want hulle mag glad nie met Afrika betrokke wees nie. Ja. Op die stadium dink ek nie dat sy kanse so goed meer is vir presidentskap nie, but you never know. Goed. Maar van hom na sy vriend. Ja, okay. Sy voormalige vriend. Ja, weet jy Tanya, kom ons gesels eerder oor sy voormalige vriend dan nou, wat nou baie interessant is, want gisteroggend toe ek nou hoor van die skermutseling daar in sy party gaan, hy gaan 'n party stig. Ek was nou so 'n bietjie verkeerd, maar hier is ons nou amper. Maar jy was amper reg, want hy sê dat hy nie 'n party gaan stig nie, hy sê hy bly lid van die MK,
alhoewel hy sê hulle deur vals aantuigings is hy nie meer die sekretaris-generaal van die MK nie, maar net 'n gewone LP in die banke. Maar hy gaan 'n politieke beweging stig. Nou, ek weet nie, vir my is dit ons niks nuuts onder die son nie. Ons het dit al herhaaldelik gesien, as iemand ongelukkig is, dan stig hulle net 'n nuwe politieke party. Ons sien dit die laaste paar jaar. Dis hoe het ons 'n Action SA en 'n kan ek nou nie Mmusi Maimane se party se naam onthou nie. Almal stig 'n nuwe party. Stig 'n nuwe party of 'n beweging. Ja, so hy sê hy gaan nie 'n party stig nie, 'n beweging. Maar hy bly lid van die MK party. Hy sê so, ja. Nee maar nou goed, dit is interessant wat daaraan gaan. Hy het ook verskriklike aantuigings gemaak op sosiale media teenoor Duduzile. So ek seker daar is nie lekker nie. Hy het ook gesê Jacob Zuma is omring deur kriminele. Ja, politieke kriminele. Ja. Hy sê so, maar ek dink weer sien ons dan nou 'n magstryd hier. Het hy gehoop hy is die direkte opvolger van Jacob Zuma indien Jacob Zuma sou wegval? Waarskynlik hoop Duduzile dat sy dit gaan wees. So ja, magstryd weer eens. Afrika en magstryd. Een ding wat ons wel, as jy nou in Gauteng is, effens bekommerd oor kan wees, is die feit dat daar al hoe meer in Gauteng masels voorkom. Ja. So Gauteng se regering wat pleit asseblief ouers en julle kinders in teen masels, want daar is al hoe meer masels wat toeneem, en dan, ek is nie 'n dokter nie, maar ek neem ook aan dat omdat hulle nie ingeënt word nie, versprei die virus vinniger, en kry kinders wat dalk nie kan inent nie, wat 'n auto-immuun siekte het of nie kan, is nou meer weerbaar vir die siekte. So hulle het nou begin om by skole 'n inentingsveldtog te doen waar hulle kinders inent, hulle vra ouers, want onthou die ouers moet toestemming gee. Hulle sê ouers asseblief gee toestemming tot die inentings. Hulle het in Mamelodi en in Winterveld, waar dit op hierdie stadium brandpunte is, het hulle gaan inentings doen in Johannesburg, Tshwane, Ekurhuleni. Miskien gaan ons meer opvoeding en opleiding moet doen, dat ouers meer ingelig is hieroor, om te verstaan en die mites te voorkom. Professor Yunus Musa, 'n spesialis in aansteeklike siektes, sê daar is soveel fopnuus en ouers moet baie versigtig wees om te val vir fopnuus en eerder te kyk na die gevare wat dit kan inhou as jy nie jou kind inent nie. Ja, definitief bewusmaking. Dan gaan die Guptas teruggekom Suid-Afrika toe? Weet jy, ek wil nou vir jou dit vra. Ek gaan met nee, maar ek gaan ook maar gaan met nee. Maar die hoop beskaam nie, soos hulle in mooi Afrikaans sal sê. Maar inderdaad, die ondersoekdirektoraat wat weer 'n poging wil aanwend. Dit is my interessant hoe daar altyd afkortings is. IDAC noem hulle self, die ondersoekdirektoraat teen korrupsie wat weer 'n hernuide poging wil aanwend om vir Rajesh en Atul Gupta te kry. Jy sal onthou, in 2022 was hulle gearresteer gewees met 'n rooi Interpol aansoek, maar daar was nie genoeg bewyse nie, daar was iets fout met die papierwerk, en toe word hulle weer teruggegee aan die Verenigde Arabiese Emirate. Nou, die vraag wat IDAC mee sukkel is, hulle weet nie waar lê die fout in hulle papierwerk nie, gaan hulle nou weer net dieselfde papierwerk doen, gaan dit net weer afgekeur word, wat presies moet hulle doen om hierdie manne hier te kry? Ek dink nie dit gaan suksesvol wees nie. Ek dink daar is 'n onthou geld praat, en ek dink daar's 'n hoër gesag wat hulle daar beskerm. Yep. 'n Mens moet maar aanhou probeer. Ek dink geen nie om of jy nou skaam voel om jou papiere die tweede keer in te doen. Of die 12de keer. Doen dit. Hou aan. Hierdie kriminele moet na Suid-Afrika toe kom. Ja. Hulle moet, en ek meen hulle het miljoene uit ons land uitgesteel. Miljarde. En verrykende gevolge. Absoluut. Ons gaan 'n bietjie eindig met twee lekker goedvoel stories oor die natuur. Eerste een gaan oor 'n jong walviskalf. Ai, weet jy, dis eintlik gelukkige goeie einde. Mense wat opgemerk het, daar's die jong walviskalf wat verstrengel was in visvangtoue en boeye daar aan die Weskus. En toe hulle die NSRI se stasies daar by Lambert's Bay en St Helena en Eiserfontein gebel. Dit was 'n hele aksie van 'n slangvanger en natuurbewaring. Hulle het toe gesien hierdie walvis spartel. Hy was al moeg gespartel, toe kon hulle het hom eers bietjie laat dryf, het hulle die toue losgeknip en toe kon hy uitswem. En dit wys jou weer eens hoe die natuur suffer onder die mens se agterloosigheid. En dan sluit ons af met die beseerde bergskilpad. Wat 'n oulike storie. Kyk, hierdie vrou
wat gery het, sy's van Appington, Debbie Miller, sy's van Appington, sy het gery, sy het selfs die Askam afrit gemis nadat sy eers 'n beseerde springbok opgetel het en toe het sy vir 'n bergskilpad wat sy agterpotjie seer was opgetel. En sy het hom toe gevat en hom gehelp. Hy is al 'n paar maande, maar 9 maande dink ek. Agter 'n roekelose vragmotor gery wat nie goed almal seer maak. Maar jy weet hoe lyk daai pad, al die pad Askam toe. Dit is vir my verskriklik om die dooie diere langs die pad te sien. Nou sy voel hy moet gerehabiliteer word, so hy gaan nou na die, ek wil net vir jou die presiese naam, dit Kalahari Trials Meerkat Sanctuary, gaan hom nou inneem, dan gaan hy vir 3 maande saam met die meerkatte wees. Hulle is baie oulike mense, hoor. 3 maande saam met die meerkatte en dan gaan hy vrygelaat word en sy sê, ousus, die bergskilpad is dierbaar en sy gaan haar oë uithuil as sy hom moet laat gaan. Onthou net jy mag nie skilpaaie hou nie. Absoluut. Sy sê dit ook. Sy sê jy mag nie. Sy het hom net opgetel omdat hy beseer was en hom toe gaan help met die hulp en die toestemming van die owerhede. Dan ja, ek hoop volgende keer as jy nou ook op daai pad ry dat jy ook nou 'n skilpad of 2 help, hoor. Of 'n springbokkie met 'n beseerde afbeenbokkie. Of 'n beseerde springbokkie. Dankie vir die gesels vanoggend. Julle moet 'n lekker naweek hê. Dit is Tanya de Venter Baker, bly ons skakel net hier nog aan ons voor.